ASM Ingenieurs op Botawil vervaardig 'n wye reeks landbouimplemente, waaronder landbou- en optelvere, grondvoorbereidingsimplemente, grondboonstropers, uithalers en grondsluitonderdele. Hulle vervaardig ook vervangingsonderdele vir ingevoerde produkte en ontwikkel nuwe tegnologie volgens boere se behoeftes en spesifikasies. ASM Ingenieurs voorsien produkondersteuning en 'n betroubare naverkoopdiens aan sy kliënte. Ons is sedert 1992 waar ons met die besigheid begin het. Meerendeels om veerstaal om te sit in springs, want daar was 'n tekort in Suid-Afrika, alles moet ingevoer word en ons het die gaping gesien daaronderin. Ons het ook na uitvoere gekyk. Ons het redelik in Namibië op die grond boontjie bedryf van ons masjiene loop in Namibië, uithalers as sowel as stropers. En die volgende is, ons moet in Afrika opgaan, kyk na Zambië. Op hierdie stadium het hulle dieselfde probleem as ons.